Dag, hier's wonder wat wag. A slip of the mind, a slip of the throat, a taste of the grind. Gaan julle asseblief vir my sit? Oui. Kyk hier. Don't, please. Moenie, nie vandag nie, asseblief. Ek is baie serieus dinges om aan te gaan. Ek is nie lus. Is verskriklik. O, Here. Sy is eintlik nou die vaste van my probleme nou. Kan een van julle vir my sê wie se is dit? Red cap mushroom, white stem stalk, December. Dit kan seker net joune is. So sê gou vir my, wat is die? Is die wat ek dink dit is? Kom, check maar nou praat. En ek wil weet wie is dit, wanneer het gebeur en hoekom laat jy dit gebeur? 'Cause ek is mos 'n single parent. Ek sê vir julle wat om te doen, hoe om dit te doen. So why is it that you guys wil hê die mense hier in die pad lag my klaar uit oor julle twee? Wil julle nog vir hulle kos gee vir hulle monde? Ek kry klaar swaar, ek kan nie nog, sorry, sister girl. Ek kan nie nog na babies kyk nie. Ek kan nie. Ek is nie in hy capacity nie. Ek het nie geld nie. Hier dat jy het ook nie geld nie. Ek weet nie eens hoe gaan jy daai kind maintain nie. So jy kan maar sê of dit jy is, want ek dink jy het kan sê is nie. Maar ek is disappointed in jou because jy is ouer as wat sy is. But you don't even take initiative. En hy attitude wat jy het, sister, girl, it stink. Because you know what? I've been there. And guess what? Het het my niks gebring nie.